episode 30 van dit en dat en waarf ook nog. En vandag wil ek bietjie praat oor my geliefde onderwerp, die Global Revolution. Die so ietsie oor die immigrante in Europa. En dan het ek 'n paar dingetjies oor Medvedev. As het maar daai ou dophou hoor, daai ou was op 'n stadium die president van Rusland. En die wêreld kan bly wees. Putin is in charge en nie daai Dmitri Medvedev nie. Daai Medvedev is 'n aggressiewe klein wettenroer. En hy is nie baie in sy noppies met die dinge wat die EU doen nie en wat NATO doen veral. En hy is vas oortuig van die opinie dat Putin werk te lig met daai mense. Hy werk te sag met daai mense. Maar nou ja, dis nou sy storie. Ons sal by dit uitkom. En dan is daar arme, soos gewoonlik, 'n ware volk. Maar hierdie ware volk is regtig eintlik, wat my betref, moer onsmaaklik. En ek sal dit vir julle mooi wys en ek verstaan nie wat presies daai ou daar probeer uitbeeld nie. Ja, laat ons maar wegspring. Ons begin met die Global Revolution. While the US imposes sanctions against Russia, Mexico increases imports from Russia. The data of the Bank of Mexico show that in the first half of 2022, Mexican importers purchased goods from Russia for more than $1.19 billion, which is 20.85% more than purchased in the same period last year. The main products that Mexicans buy is Russian fertilizer. Also, Mexican enterprises buy rolled steel, artificial rubber, and aluminium from the Russians. By a strange coincidence, in the United States neighboring Mexico, prices are constantly rising and for almost all types of goods. In Mexico, such rapid growth is not even close. The citizens of the United States have already noticed this. En so word daar elke kort, dan wys ek vir julle hierdie beriggies. Dis die spykers wat in die doodskus ingekap word van hierdie westerse oorheersing van die aarde. En dan het ons hierdie storie van Lavrov. Strive to reinforce dominance has nothing to do with diplomacy. It's pure dictate, especially in light of the West's methods. Threats, blackmail, sanctions, interference in home affairs with brute force as happened in Yugoslavia in 1999, Iraq in 2003, Libya in 2011. En ons moet maar kennis neem. Die Russe is besig om regtig daai waantjie te ry van al die kak wat Amerika en NATO aanvang in die res van die wêreld. En die Russe inspireer nasies om te sê stop hierdie storie. Dan kom ons by die immigrante. Ursula von der Leyen bevordert de Afrikanisering van Europa, waarskuw die Duitse Europarlementslid Gunnar Beck. In die skokkende rapport onthul hy die planne van die EC om die bevolking van die Europa te vervang deur Afrikaanse asielsoekers. Nou kyk, ek het al baie oor hierdie gepraat. En die mense moet verstaan, die WEF, die agenda, is om die blanke rasse en kulture te verdun en uit te wis. Dis wat hulle wil doen. En ons moet dit verstaan en besef en besluit of ons stil in die nag in gaan en of ons gaan sê stop julle kak nou. Dan hierdie. Die klomp Afrika kak wat Europa so toesak deesdae is vir ons 'n gratis en heel toevallige meevallertjie. Vir die eerste keer begin gewone Europeërs sien met wat se fok op gemors ons al dekades en dekades lank moet sukkel en hulle begin gatvol raak vir die skyn. Wel, hulle beter vinniger gatvol raak, hulle is in hulle bliksem in. As hierdie energiekrisis vassteek en Europa is begin donker word in die nag en daar is nie kos nie, daai klomp immigrante gaan daai plek afbrand. Muslim gang jailed for kidnapping and raping 2 girls as part of their Eid celebrations. Nou ja, ek het al 'n Briekmerke oor dit gemaak. Hierdie Europeërs is sagte goedjies hoor, hulle is sagte teikens, hulle het vir baie jare te beskaafd geleef en sonder issues. En nou skielik het hulle met hierdie barbare te doen. En die bliksemse goed is nie opgewasse teen die barbare nie. Nou kom ons by hierdie ene, ek het hom nou maar net ingesit, net vir 'n bietjie inspirasie vir die mense. Exactly 1 year apart, same gym, same mirror, same phone and same tackies.
Everything else is different. Merkwaardig wat daai vrou aan haar gewig gedoen het in 1 jaar. En ek kan nogal met haar identifiseer, want ek het dieselfde pad gestap. En dan kom ons in Latvia, en wie anders as hierdie Arestovich, Zelensky se Goebbels. Arestovich has told Latvia that it will go to war with Russia. Latvia must finally understand there will be a war. An advisor to the Ukrainian president's office said it. Ek gaan dit nie eers klaar lees nie. Hierdie ouens is besig om hongerbeer se bal te kry. Dis wat hulle doen. Dan kom ons nou by Medvedev. Zelensky is inexperienced, dependent on other countries, and is influenced by psychotropic drugs. Therefore, as a negotiator, he does not inspire the confidence of the Russian Federation. Dmitry Medvedev draai nie doekies om nie. Ek dink in elk geval, die kans dat Putin en Zelensky by dieselfde tafel gaan sit, is donderskraal. Gisteraand 'n berig gelees waar die Russe sê daar is 'n klomp voorwaardes voor dit gaan gebeur. En hulle sal aan daai voorwaardes moet voldoen voor dit gebeur. Speaking to the TV channel LCI, Medvedev was asked whether Russia's military doctrine allows for using tactical nuclear weapons. The former president responded that Moscow's nuclear posture has been made public and there is nothing secret about it. There are 4 reasons for the use of nuclear weapons. For the sake of interest and for the French public, I will name them. The launch of nuclear missiles, the use of nuclear weapons, attacks on critical infrastructure that controls nuclear weapons, or other actions that threaten the existence of the Russian state. And adding that none of the above has happened so far. En die Weste beter fucking wakker word. En jy weet, die Liz Truss is nou gekies in Engeland, en sy was 'n klein merrie wat ons gesê het, nee, sy sal die knoppie druk as hy moet. Die fok weet, die Russe sit 1 pyl op Engeland, en hy is net 'n naam op 'n map. En dan kom Medvedev met hierdie stelling. The time has come for the EU to impose a price ceiling on pipeline gas from Russia. Auntie van der what's her name Lion declared, it will be like with oil. There will simply be no Russian gas in Europe. Hierdie prysdeksel of wat hulle op Russiese olie en gas wil sit. Wat 'n kakplan is dit nou? Al wat die Russe gaan doen is sê fok of ons gaan nie julle verkoop nie. En dan kom ons by 'n ding wat ons nou maar almal van kennis moet neem en ons media wys nie veel daaroor en so voort nie. En dit is die betogings wat nou in Europa begin. Protesters in Germany took to the streets because of the supply of weapons to Ukraine. Those gathered came with posters, stop supplying weapons, started burning flares and blocked the Kessel arms factory. The protesters had to be dispersed with batons and tear gas. Nou, al wat ek vir julle kan sê is dat Schulz het gister in een van sy goedjies wat hy kwyt geraak het, ons gesê, van 1 Oktober af sal die weermag op standby wees om riots te hanteer. Daai hele Europa is besig om kommunisties te word met sentrale beheer oor alles en die Europese burgers sit en fucking slaap. En dan het ons hierdie van Putin. They are doing all they can to keep hold onto the hegemony and power that are slipping from their hands. They are attempting to retain countries and peoples in the grip of what essentially is a new colonial order. En dit is baie waar. En ons moet kennis neem van dit en Putin en sy hele kabinet, al die Russe praat oor dit, oor hierdie ding van Europa en Amerika, wat lande soort van kolonialiseer en hulle dan kaal steel. En dan die van Putin. We cannot but shudder when we remember about the massacre in Odessa 2014 when people were burned alive. Those criminals who did this, they are not punished, but we know their names and we will do everything to punish them and to bring them to justice. En ek moet vir jou sê, daai asof bliksems daar in Oekraïne, hulle moet lig slaap. Die Russe gaan nie stop voor hulle nie Odessa gevat het nie. Dit sê ek nou, dit sal vir Putin politiese selfmoord pleeg om Odessa nie te vat nie. Want op die einde van die dag, wat hulle gedoen het in Odessa in 2014, die Russiese volk soek wraak vir dit. En Putin is bewus daarvan. En hulle gaan, en ek het nou al baie berigies gelees en so van hoe die Russiese geheime diens jag daar in die Oekraïne, en hulle het al 'n helse klomp van daai regte zatsies gevang en uitgehaal. En dan is dit hierdie,
The Brother for Brother rally in support of Serbia is taking place in Moscow. About 100 cars with flags of Russia and Serbia started from the Kaluga highway. The final point is Krasnogorsk. A communication session with Belgrade is scheduled here. En ek dink die Europeërs en NATO moet maar hulle fucking oogies oopmaak. Hulle gaan nie weer wegkom in Serbië soos wat hulle laas daar weggekom het met hulle kak. Hierdie keer gaan hulle vir hulle self vasloop teen die Russe, want die Russe het gesê, ons gaan Serbië ondersteun. En dan nou hierdie. Russia shrugs off sanctions with massive oil revenue. Soaring oil demand from some of the world's biggest economies has helped Russia to export almost as much crude as it did before the conflict in Ukraine and subsequent Western sanctions, the Wall Street Journal reported. Rising global crude prices, currently at around $100 a barrel, have driven skyrocketing oil revenues, and now Moscow is swimming in the cash, according to Elena Rybokovka, the deputy chief economist at the Institute of International Finance. Feit van die saak bly, Rusland is klaar besig om sy oë weg te draai van Europa af. En die Europeërs is in vir 'n fucking surprise hoor. Hulle sit en kak met hulle sanksies en daar. Hulle dink die dag as hulle sanksies stop gaan dinge regkom. Daar is baie berigte wat ek al gelees het, waar die Russe het al soveel van hulle gas na die ooste toe weggestuur en daardie oostelike roetes ontwikkel, dat die Europeërs, daar gaan nie gas wees om vir hulle te gee nie. Well, you can try more sanctions. Since all thousands West imposed on Russia don't seem to be working, as the Wall Street Journal writes, Moscow is pumping as much oil as it did before. Conflict in Ukraine is making more money as oil prices remain high, adding that Russia is swimming in cash. And it makes $97 billion from oil and gas sales in July alone, exporting 7.4 million barrels of crude each day in July. Dinge verander hoor en die wêreld moet wakker word. Hulle het 'n moerse fout gemaak met die Oekraïne. Die Oekraïne is volgens my die draaipunt wat in die geskiedenisboeke opgeteken sal word as die moment waarop die westerse empire in mekaar gestort het. En dan kry jy hierdie en jy kan net lag, het kan eintlik 'n what the fuck gewees het. Just don't laugh. It turns out that 60% of the bitumen needed for road repairs was supplied to the UK by Russia. Bitumen needed to fix potholes. En so elke ou dingetjie. Maar daai mense in Europa is van hulle fucking sinne beroof, en dieselfde met die Engelse. En as jy nou na hierdie kaart kyk, dit kan ook 'n warfok gewees het. Europe sanctions Russia, then buys Russian LNG gas from China that travels half the world and pay a much higher price. Hoe fucking stupid kan 'n mens wees? So stupid kan jy wees. En dan is hierdie nou, hier is met 'n meme oor die sanksies. How can a price cap work? We will import oil from you at $55 a barrel. That is it. That's the price cap. Hold on just a second, I will be back with you. Hey gee, she said $55. We will pay you 65. En daar's die waarheid. Kyk maar mooi deur daai meme en lag daaroor. Nou kom ons by hierdie. US rules out Russia visa ban. Washington won't restrict the visas for all Russians as punishment for Moscow's actions in Ukraine, said John Kirby, US National Security Council coordinator. Nou al wat ek nou hierop gaan sê is daai fucking Europeërs is dommer as grond. Hulle het begin neek, dit was die Baltiese lande wat begin het met die kak en hulle begin neek om daai visas te kanselleer vir Russiese toeriste. Nou het hulle so halfgebakte kakspul weergevoer gekry. Nu draai die Amerikaners om soos gewoonlik en sê, well, fuck, good luck vir julle, ons gaan dit nie doen nie. Net soos wat hulle gemaak het met die kunsmis, net soos wat hulle gemaak het met die olie. Hulle het die Europeërs aangehits om hy goed sanksies op te sit, en toe draai hulle om en sê, well, okay, julle het nou wel gedoen, maar ons gaan dit nie doen nie. Europese burgers moet wakker word en van daai klonte in Brussels ontslaa raak. The Solomon Islands have had enough of the US Western journalists. The Solomon Islands is just one sovereign country that will put an end to Western bullying, and other sovereign countries will follow.
Solomon Islands to ban foreign journalists. Stadig maar seker, blokkie vir blokkie. Nou ja, Truss is toe nou gekies en hierdie ene was nou 'n bietjie laat. Ek is nou 'n bietjie laat met hom. As Prime Minister, I promise to freeze people, not prices. What the fuck is that? Nou hierdie is eintlik nou vir my baie sterk. Zelensky orders to kill Alexei Kovalyov in Kherson from the same political party. Ukraine is a terrorist state. Hierdie man is doodgeskiet met 'n hagelgeweer en sy vrou is doodgesteek met messe. En net omdat hy nie met Zelensky saamstem nie. Die ou is 'n parlementslid hoor. Maar die Weste ondersteun daai zatsie kak in Kiev. The war in Ukraine could and should have been avoided through diplomacy. The US rejected all Putin's calls for diplomacy. And now we're taking exactly the same tactics in East Asia that led to the war in Ukraine. We are driving to the precipice. Jeffrey Sachs. Ja, dis jammer hierdie mense, daai neokon bliksems kabal wat daar in die kakhuis sit in Washington. Hulle luister nie vir mense wat praat nie hoor. Hulle luister net vir hulle self. En hierdie is nou maar net 'n reminder van hoe dit lyk as die FSA vir jou demokrasie bring. The real enemy, we should all be angry and sanctioning. Kyk net daar, Irak, Libië, Jemen. Hoes, die Weste is in die kak en die Weste, die wêreld moet ontslae raak van hierdie Amerikaanse terroriste. Dan kry jy hierdie kak. Hide our wives and daughters. Pedo Pete will be prowling. Creepy Pedo Pete. This is so creepy. American and so many Western people are very sick. Before their own eyes, they see what a perverted leader they have, yet they continue to follow and believe him. Man, hierdie is 'n grillerige storie oor hy is 'n fucking ou man wat ergens in 'n ouete huis hoort, sorgsentrum vir bejaardes, en dit is waar hy moet wees. Nie op die politieke voorblad. Nou gaan ek vir julle 'n klein stukkie video speel wat julle maar na moet kyk, want ek het ook planne vir hierdie kanaal. Dan kan julle maar vir my sê wat dink julle van dit hoor. Ja, op 'n stadium wil ek seker daarom hierdie Briekmerke live laat gaan. So ek moet nou kyk of hierdie equipment wat ek hier het, die job kan doen. Die kamera se hoek is bietjie wyd. So ek sal hierdie kantoor bietjie met aan die kant maak. Lyk soos 'n negosiekas daar agter. En dan kom ons by die wapens. White House. Iran supplied Russia with combat drones. According to our estimate, Russia received Moyar 6 and Shahid series UAVs from Iran a few days in August. The UAVs were loaded onto Russian transport aircraft at the airbase in Iran and flew to Russia. Nou ja, eerste ding is, ek het nou 'n bietjie rondgekyk die laaste paar dae. Ons ouens weet, wat hier in Suid-Afrika bly, weet fokol van Iran. Daai is eintlik 'n moerse land hoor. En hy's gekrippel deur Amerikaanse en Westerse sanksies. Dit wat hulle mee in daai land onderdruk. Maar as jy gaan kyk wat gaan nou aan, ek het 'n straande video gekyk van 'n motorskou in Moskou, waar daar 2 Iraanse voertuie op display was, sedan motors. Here, daai is mooi karre, hulle is mooi gemaak en netjies gemaak. En ek het onder andere gesien van al die aste en radkaste en suspension stukke wat die Iranese maak. Daai karre wat hulle in Moskou gehad het, blykbaar is meer as 90% van wat in daai kar is, word in Iran gemaak. Die wêreld verander en die Weste is nie reg vir dit nie. Hulle weet nie waar is hulle plekkie nie. Plaas hulle soos goeie buurmanne gedra. Nou wil hulle soos fucking skoolboelie optree. Maar hulle gaan op hulle moer kry. Die feit is, maak nie saak wat jy dink en hoe clever jy dink jy is met militêre shit en so nie. Die Weste is nie 'n match vir die res nie. Tussen China, Rusland en Noord-Korea sal hulle die Weste van die map afvee. O ja, sit Indië ook by. Hulle sal die Weste van die map afvee. Die Chinese sal basically die hele Amerikaanse vloot daar in die omgewing van China in 2 dae sink, dat daar niks dryf nie. Maar hierdie warmongers bly met hulle kaksoekery. En hulle dink, hulle leef in hierdie waan, NATO is untouchable. NATO is gefok, man, hulle het nie eens meer ammunisie nie. Plus ek het die ander dag al 'n kaart gewys. Die hele NATO-struktuur in Europa is totaal afhanklik van Russiese olie en gas.
En dan kom ons nou by hierdie wetters. Breaking. Republican Senator Mitt Romney has been caught taking large donations from globalist billionaire George Soros' organization. Soros Fund Management Financial Records have revealed. En dit is soos hierdie Soros, en jy weet, hy kan nie sy pote waag in Europa nie. Want die Russe het vir 'n lasbrief uit vir sy inhegtenisname en die Chinese. Daai fucking ding moes al lankal uitgehaal gewees het. En dan is hierdie is nogal sterend hoor. This is Indian state of Gujarat, where tens of thousands of cattle suddenly started to fall dead after they were injected with a vaccine by the Indian government. A viral disease had earlier killed tens of thousands of cattle in Pakistan also. They are destroying cattle globally. Ek kon nie mooi uitvind presies wat donder is alles daar aan die gang nie, maar dis 'n lelike storie en daar was so 'n maand of wat berigte van net sulke groot kudde uitvrekkings in Amerika en in Europa en daar, dis nie op die nuusblaaie nie hoor. En dan kom ons by hierdie lekker prentjie. Ons sou lewe, ons sou sterwe. Ons vir jou Suid-Afrika. Kyk daar, dit was in die dae toe ons nog 'n werkende lugdiens gehad het en toe daar 'n gewigsbeperking was op lugvaardinge. En dan kom ons nou by hierdie warre fok prentjie. Nou jy moet net maar mooi kyk daar. Hier's 'n paar dinge in hierdie prentjie wat vir my fucking grillerig. In eerste instansie, waarom word Suid-Afrika aangedui as 'n wit vrou? Hoekom? En dan is daar nou elkeen van daai karakters het nou sy eie storie daar. En dit is vir my eintlik 'n warre fok wat moersesterend is. Maar nou ja, klap hy like, klap hy share. Jesus, klap hy subscribe boys. Ek het subscribers nodig hoor. Ek sukkel my gat op om hierdie kanaal gegroei te kry. Help my 'n bietjie. Lekker dag vir julle.